in die mees bedreigde bioom in Suid-Afrika. Woon die mees bedreigde voël in Suid-Afrika. Hier in KwaZulu-Natal se hooglandgrasvelde veg hierdie kritiek bedreigde blou swalkie om oorlewing. En vir die klein reisiger is daar min tyd om te rus. Die winter is op pad en die kuikens moet gereed wees vir hulle lang tog noord. En vir party kleintjies het die lewe maar nou eers begin. Die blou swalkie word gebrandmerk as the bird most likely to go extinct in South Africa. Most likely. Binnen ons landsgrense is daar slegs 35 pare oor. Jy het reg gehoor, 35 pare wat veg om oorlewing in hierdie misgordel grasvelde in KwaZulu-Natal en Mpumalanga. Die swaals bevind onself in 'n gevaarlike situasie. In Suid-Afrika het hulle letterlik van die meeste van hulle broeiplekke af verdwyn. Hul getalle hier het in die laaste 100 jaar met 80% afgeneem. Hulle maak onder die grond nes in aardvark en sinkgate en hulle kom slegs in die hoogland grasveld by home voor. Vandag vergesel ek moniteerders van KwaZulu-Natal Natuurlewe en die bedreigde Natuurlewe Trust dat in so opname van nuwe neste en bedrywighede voor die einde van die seisoen. Doen het hulle nes gekry? Ja, hier is die ou nes. Ons het so 3 weke terug het hulle die kuikens hier uit gefledge. So, hy is nie op oomblik aktief nie, so daar is niks wat aangaan nie, maar as jy wil kyk hulle maak gewoonlik nesse in gate. Is this the only place where they nest? No, they nest in natural sinkholes as well. But in many areas, especially in South Africa, they use aardvark holes. People are eating the aardvark, so that's reducing the number of aardvark holes. And then also the sinkholes, what happens with natural sinkholes is if you graze too many cattle around, they cave in the edges of the sinkhole and it turns into just a big donga, and that's not it of any use to the swallows. Mm. So does this species then need aardvarks to survive? Absolutely, yeah. Yeah, they would be sort of an ecological engineer for the blue swallows, creating these burrows in the ground for them. Hierdie sterk wisselwerking tussen die blou swalkies en die aardvarke wys weer eens die belangrikheid van biodiversiteit, as ook om alle spesies te beskerm. Die bedreigde Natuurlewe Trust se Threatened Grassland Species program is betrokke by die beskerming van hierdie laaste lappe hoogland grasvelde. Die hoogte bo seespieël maak dit tog moeilik. En om aardvarkgate te kry is nog moeiliker. But no, this is a really nice sign. This is really, really new hole. You can see there's some ant bear activity here. So clearly the aardvarks are here. They're alive, they're happy, and they're digging holes. So next season this will be a definite candidate for an active nest. So some of the birds will probably come and make a nest inside. There's a very good chance, yes. What we do find is that the older nests, they tend to get grown over with vegetation. And that makes them inaccessible for the birds. We do try and get out to clear out those holes, to just give them a bit of assistance, but obviously we can't find all the old holes. They're too many to try and get to, and some of them do cave in. So this kind of new activity with the aardvark in the area is fantastic. Dis 'n klein oorwinning vir die blou swalkies, maar die geveg om oorlewing is nog lank nie verby nie. Ons het steeds nie een gekry nie en het die boeddhiste tempel verlaat om verder te soek. Omdat so min van die grasveldbiome beskerm word, is die meeste van die moontlike terreine op privaat grond. Ons volgende stop, 'n beesplaas. Hier is die tweede area. Is ook privaat grond. En hier is 'n nes ongeveer so, ek skat so 800 meter hiervan af waar ons gaan kyk. Gelukkig vir my is die terrein 'n bietjie makliker. Wat jy hulle gekry? Sy het 'n nuwe nes gekry. Dis dieselfde paar van hierdie omgewing, maar hulle bou weer, wat baie opwindend is. Dis hier nog. 'n Oomblik later gewaar een die wyfie en toe sien ons die paar. Net om hierdie ouetjies te sien is ons is baie gelukkig, baie gelukkig. In die afgelope 10 jaar het hierdie reisiger op plekke waar hulle voorheen gesien is net eenvoudig verdwyn. Voëlkykers het voorheen van reg oor die wêreld na Suid-Afrika gestroom vir hierdie gesig. En terwyl ek my nog vergaap, is Rina, wat 6 maande swanger is, al teen die volgende hoogte uit
op soek na meer neste. Wat 'n inspirasie. Rina, jy het 'n absolute passie vir hierdie spesie, die blou swalkie. Wat beteken hulle vir jou? Hulle is maar op die on the brink of extinction. En uitsterwing vir hulle is 'n werklikheid. En net die feit dat hulle nog hier is en meeste van hulle is eintlik op privaat eiendom waar hulle nes bou en voorkom. En ek dink die feit dat 'n mens kan saamwerk met die boere en 'n spesie bewaar is wat vir my die kan ek sê waar my passie lê. Jy het genoem oor privaat grond. Is privaat grondeienaars gewillig om saam te werk om hierdie spesie te bewaar? Right, daar was 'n geval waar eienaars agtergekom het daar is blou swalkies waar hulle miskien wou plantasies plant of lande ontploeg. En waar hulle dan besluit het hulle gooi die nesgate toe of hulle ploeg die hele stuk grond om sonder om die prosedure te volg. Maar soos ek sê, van dat ek begin het, het ek nog geen probleme gehad nie en die boere is regtig waar passievol en bly wanneer hulle die voeltjies het, want dit beteken ook dat hulle veld in 'n goeie kondisie is. En vandag was 'n bonus, nou dat ons hierdie die nuwe nes ontdek het. Ja, nee, definitief. Ja, soms kom daar mense saam met my wat my kom help. Ek het baie keer iemand nodig om my uit 'n gat uit te trek of wat ook al. En ons spandeer 'n hele dag in die veld en ons sien nie 'n enkele blou swalkie nie. So julle is eintlik baie gelukkig. Uit een van hierdie aardvarkgate. Ja. Moet hulle jou uittrek. Ja. So dis nie maklik nie. Nie elke dag. 98% van die moontlike terreine waar blou swalkies gevind kan word, is onomkeerbaar deur boerdery en plantasies verander. Wat dit nog moeiliker maak is dat die voëls met die oorvlieg nie geskikte habitat kan vind nie. En terwyl hulle noordtrek om in Uganda te oorwinter, moet hulle groter afstande vlieg met minder geleenthede om kos vir energie te vind. En dis hoekom daar na blou swaals as 'n eilandspesies verwys word. It literally is occurring in these last tiny little patches of grassland in amongst a sea of what is pine trees and eucalypts. Those pine plantations are nearly impossible to convert back into natural grassland. With these species that occur in these tiny little patches, the risk of each population going extinct is much higher. We're not going to get out of the red phase, the critically endangered phase, until the population triples, quadruples, and the difficulty there is that we're just not capable of increasing the amount of habitat. Wanneer biome beskerm word, is die algemene reël dat dit 'n minimum van 10% van die gebied behels. Slegs 2% van die grasveldbiome is agter beskermde gebied en die verlies aan habitat word gesien as die grootste oorsaak van die uiters gevaarlike ineenstorting van getalle. En wanneer 'n spesies se getalle drasties afneem, dan raak die risiko groter in terme van onvoorspelbare gebeure. Net een uitbreking van 'n siekte, 'n erge storm, 'n koue front, kan hierdie spesie heeltemal uitwis. Ten spyte daarvan dat grasvelde onderskat en nie juis bewaar word nie, is hulle onder die top 3 mees biodiverse habitatte in Suid-Afrika, wat meer as 3000 plantspesies bevat. Die Impendli Natuurreservaat is die enigste nasionale reservaat in die grasveldbiome. Baie van die spesies hier is bedreig as gevolg van 'n ernstige verlies aan habitat. En die mees bedreigde, die blou swalkie. KwaZulu-Natal Natuurlewe hou 'n streng oog oor die paar neste wat oorbly. Buyeselo Ngashi, die bewaringsbestuurder by Impendli, het 'n bedrywigheid by 'n sinkgat gesien en gaan ondersoek instel. Still three eggs. Yes. Goeie nuus, daar is 3 eiers. Hierdie broeiplekke is van kardinale belang. En ons weet nie regtig wat hierdie voeltjies moet oorkom as hulle eers noordwaarts koers kies nie. Maar wat ons hier kan doen en wat ons kan probeer is om kernbroeibevolkings teweeg te bring. Ons het van 'n veilige afstand gesien hoe die wyfie en die mannetjie weer na die sinkgat terugkeer. Dit was 'n tawwe broeiseisoen vir die blou swaals met baie reën en as hierdie eiers uitbroei, sal dit voorwaar goeie nuus vir hierdie spesie wees. Ethel Merchant van KwaZulu-Natal Natuurlewe werk al vir 35 jaar met blou swaals en die grasveldbiome. How important is Impendli Nature Reserve in terms of the protection and the conservation of blue swallows? Absolutely critical. It's the only state protected area. There's a private area called Roselands, which is now a stewardship site as a nature reserve.
So that now has full legal protection. And in my opinion, basically every blue swallow site should be considered as a stewardship site, as a nature reserve, because that's it. Does the state have any authority to actually go onto private land and declare areas a no-go zone? I mean, if we really wanted to, we could go on, but that's not the way to work with people. We would go on if we knew of a problem, particularly with blue swallows being a top species. You can't even pick up a feather of a top species, so whether it's blue swallow or wattle crane or vultures, the penalties can be severe. And I think a lot of things that go wrong are through people just being ignorant. So hopefully something like this will put blue swallows on the map, and it's an awareness thing, I think, to a large extent. Ons laaste stop was by die enigste oorblywende nes waar daar steeds aktief gebroei word. We are still having 3 eggs or 3 chicks here. I'll go inside the hole. So you're going to be brave and go in? Hey. Onder in die donkerte, met slegs die liggie van sy selfoon, maak Gashi 'n verstommende ontdekking. One egg is in the process of hatching. Oh, really? Yeah. It's come out completely. Ongelooflik, een van die, was 3 eiertjies hier onder in die singgat en een het so pas uitgebroei. Wow. That is fantastic. Amazing. By the time it got it, absolutely brilliant. It was just cracking a bit. It was starting to crack quickly. Now, as I've left now, I think I've just spent about 3 minutes. It has hatched completely. A speciale oomblik en 'n merkwaardige gebeurtenis. Die begin van 'n nuwe lewe. Hoopelik sal hierdie klein kuikentjie gesond en groot genoeg wees om die noordwaartse tog te oorleef en weer na die Suid-Afrikaanse grasvelde terug te keer om te broei. Die blou swalkie is 'n klein reisiger. Afrika se glansblou kampioen. Die wat kies om hier te kom broei in ons land en hier te kom vermeerder, moet met open arms verwelkom word. En met dieselfde gasvryheid as enige ander besoeker ontvang word. Hoewel ons tog suksesvol was, siende hoe raar die spesie is, bly die algehele vooruitsig nie juis positief nie. Die bedreigde natuurlewe trust en KwaZulu-Natal natuurlewe kan nie bekostig om die oorblywende ongeskonde grasveldareas by boere te koop nie, of om die wat reeds in die slag gebly het te rehabiliteer nie. Die spesie se oorlewing is nou in die hande van die wat groot wins uit grond gemaak het, sonder om ag te slaan op die impak wat dit op die inheemse fauna en flora het. Die lot van hierdie klein blou swaalkie is slegs 'n waarskuwing oor wat voorlê as ons nie ons planeet voor profiet stel nie.